Goeiemôre. Ek groet jou vanmôre in die naam van God die Vader wat jou geskep het en wat vir jou sorg. God die Seun wat jou verlos het en God die Heilige Gees wat binne in jou woon. Heer onze God, dis vir ons 'n wonderlike voorreg om so saam te kan wees ook op hierdie eie en unieke manier. Wonderlik om te weet dat u ook vir ons hierdie digitale manier gegee het om te kan saam wees, om te kan aanbid. Want saam met die psalmdigter kan ons sê, die aarde en die volheid daarvan, die behoort aan die Here. Ons wil u loof en prys vir u goedheid en vir u guns. U wat vir ons sorg en vir ons lief is met 'n liefde ver, ver bo wat ons ooit kan verstaan. Kom dan vanmôre en deur die Heilige Gees gee vir ons asseblief ook die versekering uit die woord dat ons in u hande elke dag leef, dat niks ons uit u hande kan ruk nie. Ons vra dit in die naam van Christus ons Here. Amen. Ek lees vanmôre net so twee versies, en al twee verse is eintlik dan ook ons teksgedeelte van vandag. Hier het 1 Petrus hoofstuk 5. En ons tema van môre is dat ons is veilig in God se hand. 1 Petrus 5 vers 6 en 7. Onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Ek en Regina het nog nie kleinkinders nie, maar ons sê altyd spottenderwys dat ons honde van ons kinders het. Want soos wat ons kinders uit die huis uitgegaan het en soos wat hulle ook die wye wêreld ingegaan het en selfs oor see gegaan het, het ons hierdie hondekinders van hulle gekry vir wie ons nou moet sorg. En een van hierdie hondekinders is 'n golden retriever met die naam Kali. As sy kan speel en kan hardloop, as sy iets kan jaag en as sy iets kan vang, dan is sy eenvoudig net op haar gelukkigste. So 'n tydjie gelede stap ons hier buite in die erf en ewe skielik sien ons dat daar 'n klein duifie in die buitekamer ingevlieg het. Nou nodeloos om te sê dat so vinnig as blits is Kali agterna en met 'n groot geremoer en met 'n klomp gevladder later kom sy ewe trots daar uitgestap met die duifie in haar bek. Nou sy kan met een byt van haar bek hierdie duifie doodbyt. Maar gegeewe haar aard dra sy hierdie duifie sagkens in haar mond. Toe ek vir haar vra om hierdie duifie na my te bring, het sy ewe gehoorsaam nader gestap, sonder om hierdie duifie hard te byt, sag in haar bek na my toe gebring, sodat ek die duifie kon uithaal en hom ook dan ongedeerd kon loslaat. Petrus wil vir ons hier in ons teksgedeelte kom sê dat dit presies dieselfde is met God se hand. Met een veeg van God se hand het hy al Israel se vyande voor hulle weggevee. Die farao en die Egiptiese soldate daar by die Rooi See is daarvan 'n sprekende bewys. Maar nou vertel die Bybel ook vir ons dat hierdie kragtige hand van God is ook 'n sagte hand. 'n Sagte hand wat deernisvol, wat liefdevol, wat sag met ons vir wie hy lief is werk. Met sy kragtige hand hou God ons sagkens vas, want dit is hoe God geaard is. Ek kan vir myself eintlik aan geen beter prentjie dink waarmee ek saans wil gaan slaap en soggens mee gaan opstaan as om te weet dat ek in God se sagte hand
elke oomblik lewe nie. Ek kan aan geen groter geruststelling dink om my dag deur te gaan en te doen waarmee ek besig is elke dag, as die wete dat God my sag in sy kragtige hand vashou. Ons sing ons baie graag die liedjie, hy hou die hele wêreld in sy hand. En dan, in daar die liedjie sing ons ook, hy hou vir jou en vir my in sy hand. Kyk, daar is so baie ander hande in hierdie wêreld besig, so baie ander hande wat vir ons wil vasgryp, wat vir ons wil seermaak, wat vir ons geweld wil aandoen, so baie ander hande wat vir ons wil manipuleer. En is dan baie maklik om te glo dat God sy kragtige hand van ons afgehaal het en dat hy as te ware hande gevou een kan staan en toekyk. Maar is dan dat ons moet weet dat te midde van hierdie onveilige, te midde van hierdie grypende wêreld, dat ons moet doen precies dit wat ons teksvers vanmôre vir ons kom sê. Ons moet onsself in nederigheid onderwerp aan die kragtige hand van God. Want die oomblik wanneer ons dit doen, dan ondervind ons dat God met hierdie kragtige hand van hom ons sagkens vashou, en der waarheid dit sagkens om ons vou, maar toch ook styf genoeg, dat geen ander hand van hierdie wêreld ons uit Godse hand kan ruk nie. En dan kan ons maar ons bekommernisse op hom werp, omdat ons weet, hy sorg vir ons. Ons moet vanmôre eerlik wees en erken dat bekommernisse is 'n inherente deel van ons menslike bestaan. Ons kan eintlik nie anders as om in hierdie ongekende tye, in hierdie onsekere tye, in hierdie tye wat ons wonder wat môre en oormôre en die toekoms verder vorentoe vir ons gaan inhou, wakker lê snags eintlik met al hierdie dinge wat in ons kop rondmaal. Maar dan kom vertel die Bybel vir ons dat hy oor hierdie saak van bekommernisse net een ding vir ons wil sê. Gooi jou bekommernisse weg. Maar gooi dit nie sommer net weg nie. Gooi hierdie bekommernisse van jou in die kragtige hand van God. Maar nie net een of twee van die bekommernisse nie, nie net maar 'n stukkie van jou bekommernisse nie, gooi al jou bekommernisse in God se kragtige hand. Hoor maar net wat sê die Bybel vir ons hieroor in Filippense 4 vers 7, as daar staan, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Laat dit wat op jou hart druk, jou skuld, jou swaar kry, jou seer kry, jou teleurstellings, jou onsekerhede, laat dit in die kragtige hand van God. Ek kan eintlik aan geen vier woorde dink wat ooit mooier kan wees as dit wat ons hier lees nie. Daar staan in vers 7, hy sorg vir julle. Wie weet beter hoe om vir ons te sorg as hy wat ons gemaak het? En dan selfs al die hare op ons kop getel, dan weet hy ons precies wat er dinge ook dit is wat hierdie hare van ons grys maak. Daar val nie eers 'n mossie op die grond, sonder dat ons hemelse Vader nie daarvan weet nie. Hoeveel te meer sal hy dan nie ook bewus wees van dit wat ons seer maak en bang maak en bekommerd maak nie. Hoeveel te meer sal hy nie dan ook vir ons sorg nie. Wanneer Jesus daar in Matteus 6 vir ons leer om te bid, dan sê hy onder andere dat ons moet bid, gee ons vandag ons dagse brood. En wanneer hy vir ons dit leer, dan nooi hy ons eintlik uit
om onszelf daardoor in Godse hand te gaan plaatsen. Maar dan moet ons ook vanmorgen weer dat het hier gaan oor veel meer als net brood. Het gaan oor elke ding wat te maken heeft met ons elke dagse bestaan. Het gaan oor elke ding wat maakt dat ons kan bestaan in hier die leven. Het gaan oor die fijnste detail van ons levensbestaan. En daarom kan ons om vraag vir vandagse brood, maar ons kan hem ook maar vraag vir skoene en vir kleren. Ons kan hem maar vraag vir elke ding wat op ons hart druk. En ons kan hem vertel van ons groot behoefte aan liefde en hoe ons kinders en ons kleinkinders mis en hoe hier die groot zaak van hier die inperking ons ook raak in ons menswees en in ons bestaan. Sê vir God dat jou beursie leeg is. En sê vir God dat daar dalk maar min kos op jou rakke staan. Want waaroor sal ons nou eindelijk oor môre bekommer? Want sal hy wat die wereld in sy hande hou, nie ook vir ons elke dag sy portie genade gee wat hy weet voor ons goed genoeg zal wees nie. Kali het daar die klein duifie sagkens in haar sterkake gehou. So is jy en ek ook in Godse krachtige hande wat hy sagkens om ons vou. En wanneer God hier die krachtige handen van hom sagkens om ons gevouw het, het hier die vrede wereld spijkers in daar die handen gekap. Kijk mooi, en jy sal sien dat die krachtige handen van God, wat hy sagkens om jou vouw, en waarmee jy elke dag dra, waarmee hy elke dag vir jou zorg, spijkermerke in het. Daarom kan niks en niemand vir jou en vir my ooit uit hier die krachtige hand van God ruk nie. Amen. Heer onze God, vir ons is dit so 'n wonderlijke geruststelling om te weet dat ons veilig is in die krachtige hand. Het is voor ons wonderlijk om te kan weet dat u voor ons zorg. Op zo'n wijze zorg, Heere, dat u ons toevou in uw handen. Heer onze God, ons bid vandaag dat u voor ons ook op zo'n wijze zal vassen, dat daar een rustigheid en een kalmte in ons harte en gemoed zal wees. Omdat ons weet, ons is veilig binnen die krachtige hand van ons God. Ons gebed, Heere, is dat u vir mense wat in ons daar bekommerd is, in ons daar vastgegryp is deur 'n klomp verskillende hande wat wil seermaak en wat wil geweld aandoen, dat u ons daarvan sal bewaar. En dat u vir ons te midde daarvan ook hier die vrede sal gee wat alle verstand te boven gaan, omdat ons weet ons is veilig in u hande. Ons wil u daarvoor loof en prijs en eer. En ons bid het in die wonderlijke naam van Jesus Christus, wat sy hande om ons gevou het, omdat u vir ons so lief is. Amen. Ontvang dan nou die seën van die Here en gaan leef met hierdie wonderlike wete dat jy veilig is in die kragtige hand van God. Die Here sal vir jou sorg en jou beskerm. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Die Here sal jou seën met wat hy weet jy nodig het, nou en elke dag. Amen.